Terwijl ik vanmorgen luister naar die getuienissen en naar Freddy wat praat, besef ik net, elke mens het die behoefte om vrij te komen, om te kan zweef, om soos 'n arend hoog te kan zweef. Simonei wat moest loskom van verwerping in haar leven en van kwaad en van opstand. En op die ou einde toe sy dit doen, toe kom sy vry. Jakkie wat kom getuig het en wat kwaad was toe hy daar by my ingestap het. Toe sê ek, Jakkie, maar miskien moet jy anders kyk na wat die Here sê. En hoe God net kom dit oopmaak het. En dan ons sissie wat so kragtige getuienis, wat ten spyte van haar seun wat sy donderdag, woensdag begrawe hier. Ja, en dat mense sê, selfmoord is die kortste pad hel toe. Is nie waar nie. In 'n oomblik van swakheid kan 'n mens jou hand in jou eie lewe ook sla. Hoekom is dit nou 'n erger sonde as iemand wat vloek? In Godse oë is alle sondes dieselfde. Dan hoor, een mens kan in 'n oomblik van swakheid jou hand in jou eie lewe slaan. Hoekom gaan die Here jou nie daarvoor vergewe nie? Tuurlik gaan hy. En dat God vir haar kom wys dat hy in die hemel is. Vry van 'n geweldige ding wat hom vasgehou het. En onthou, verslawing is nie altyd iets wat jy voor vra nie, boeties en sissies. Baie keer gebeur dit. My ma het altyd gesê, but for the grace of God, there go I. Maar net God se genade, ons kan so maklik vingers wys. Maar weet julle, God is groter as dit alles. As Freddy vir ons wys waar hulle werk, hoe ver het is, ek was al daar. Ek sê vir julle, om daai 500 kilo's te ry, vat jou 'n hele dag, en jy ry jou kar flenters in daai hele dag. En brandstof is duur, en dan moet jy nog daar, en dan moet terug, jy vat jou sommer 3-4 dae, en dan lewe jy daar. Maar God is groter as dit. Ons wil allemaal soos arende vrykom. En ek het al gesien hoe stamp mama arende die kuikens uit die nes uit, op 'n sekere stadium, en hoe fladder hulle hier af onder toe. Daar is 'n tyd wat 'n mens moet vrykom van die aarde, en jy moet begin vlieg, maar dit vra dat jy sal waag. Dit vra dat jy sal uittree. Dit vra dat jy sal sê, Here, ek niks gaan my meer terughou nie, Here. Ek gaan die goeders wat my vashou en my vasdruk, ek gaan ontsla raak daarvan. Dit vra dat jy sal sê, maar wat is dit wat my vashou? En elkeen van ons weet wat se goedjies ons het en geite en wat ons moet doen. En ek in die week terwyl ek aan hierdie ding gedink het, en weet julle, ek het nie eens geweet hierdie mense gaan kom getuig vanmôre nie. Ek het geweet Freddy kom praat. Maar toe hulle sê hulle wil getuig, toe besef ek net, die Here sê, laat hulle, want wat hulle sê, gaan presies gaan oor om soos 'n arend te zweef. Om soos 'n arend te zweef, vra dat jy partykeer moet opoffer. Dit vra dat jy moet buig. Vra dat jy partykeer sal sê, Here, ek gaan my menslikheid nou een kant skuif en ek gaan na u toe draai. Ek gaan ophou self probeer. Ek gaan net na u kyk. Soos die sonneblomme, Anita bring die sonneblomme kerk toe vanmôre. Sonneblom draai altyd na die lig. Dis die ding van 'n sonneblom. Hy draai na die lig. En dis wat God sê, as jy wil vrykom, draai na my toe. Boeties en sissies, as jy wil hê die winde van die Heilige Gees moet jou hoog neem, dan moet jy loskom van die aarde. Jy moet soos daai kuikens loskom van die bang en van die lekker daar in die nesie sit en van gevoer word en jy moet sê, ek moet nou uitwaag. En as hulle nie wil uitwaag nie, dan word die ou partykeer uitgestamp en dit gebeur maar partykeer. Dan kom stamp die Here mens op 'n plek en dan moet jy die winde, want if you want to fly, moet jy die goed van jouself afgooi. Anders gaan jy vir ewig aan hierdie ou wêreld vasgekluister wees. Vir altyd.
Jy gaan nooit vrykom. He came to set the captives free. My doggie lees nou daai boek en sy die gave van bevryding gekry. Sy sê, pa, ons besef nie, God wil ons kom vrymaak. En ons is partykeer vasgevang in onvergifnis en in woede en in onvergenoegdheid en dinge wat in die verlede gebeur het en wat ander mense aan ons gedoen het en verslaaf aan goeders. En hierdie ou wêreld het sy manier, die duiwel soek jou swakpunt. En as het geld is, dan gaan hy jou gierig maak. En as jy 'n lang oog het, dan gaan hy allerhande mooie vrouens en mans op jou pad bring. En as het iets anders is, hy sal sorg dat jy iewers vasgevang raak. Maar weet julle, God is groter as dit. Freddie het dit gesê. Het gesê, ek sal die gate vir daai man grawe. Laat hom sy moedie bring. Want my God is sterker as dit. He came to set us free. Hy het gekom om ons te laat zweef soos arende. En as jy nog iewers in die stof rond rol en pik en te kere gaan en in hierdie rat race betrokke is, dan wil ek vanmôre vir jou vra vir die Here dat hy vir jou arendsvlerke gee. Jy het die arendsvlerke. Dis die eintlike ding wat ek jou, you have it. Use it. Laat die winde van die Heilige Gees, en ons gaan net nou daai lied sing, dat het jou vry maak en jou opvat, dat jy op 'n ander manier kan kyk na hierdie wêreld. En dat ons sal bid vir reën, en ons sal bid vir ons regering, en ons sal bid, want God is sterker as enigiets. Sterker as enigiets. Wat is dit wat die Here wil hê? Ek wil vir julle die stukkie lees. Dis wat my nogal tussen die oë geslaan. In Efesiërs praat Paulus met hierdie gemeente. Hy sê, hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens en julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense. En die getuienisse vanmôre was vir my so awesome. Om los te breek van dit wat my vasgehou het, te sê, nou draai ek na die Here, al is het my seun wat ek begrawe, al is het my werk wat ek vir 15 jaar gehad het, wat hulle nie kom toemaak het, al is het verwerping my hele lewe lang, al moes ek my plek agtergelaat het en na 'n vreemde land toe gegaan het, ek gaan myself lewe as nuwe mense, wat as die beeld van God geskep is. In jou het jy hierdie arendsvlerke. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. En wie hulle, dis hierdie ding, God wil hê jy moet jou losmaak. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat. Want ons is lede van die stelle liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie die duiwel vat kans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur die harde werk op 'n eerbare manier self vir sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Die Here sê dit hier. Moenie vat wat nie joune is nie. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Kyk, ek is 'n Christen en ek het groot geword in 'n huis wat het geblits het van die môre tot die aand. Ek kan woorde uithaal vir 20 minute aan mekaar as julle my vra vandag. En baie keer dan spring hierdie woorde somme hier uit. Dan sê ek, Here, maar daar is nog goed wat aan my getimmer moet word. En dan kyk ek hier, dan sê ek, Here, maar ek moet hierdie ding vat. Praat net wat goed en ombouend is. As jy iets slegs wil sê, just keep quiet. As jy wil kla, van ons gaan dan nooit kan praat nie. Ongelukkig, nee, dan gaan jy nooit meer 'n woord kan sê nie, want al wat jy sê is kla. Jy sê die Here, dit is die goed wat jou nie laat kan zweef nie. Dit vat jou hier vas. Ons moet ophou daarmee. Hoe lang nog, boeties en sissies? Die Here lag so in die week vir my, want ek blits haar in die tuin. Ek stamp my voet daar teen 'n klip. Toe sê ek, Here, dit was hom per ongeluk. Hy sê, ja, ek weet, maar op 60 behoort jy daarom nou al per ongeluk te sê, loof die Here vir my toon wat ek nou gestamp het. Get free. Wanneer gaan jy aanskuif?
Ons wil allemaal hoor, ons wil allemaal op, ons wil allemaal vrykom, maar ons klou in die goed. Praat net wat goed en bouts volgens die eis van omstandighede, zodat dit julle hoorders ten goede kan komen. En moenie die Heilige Geest van God bedroef nie, want hy het julle as een eiendom van God beseel met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moet nie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Laat het gaan. Laat het gaan. So eenvoudig, ek hoef niks meer as dit te sê nie. En dan net so paar versies aan, hoofstuk 5, Freek, jy kan hom daar opsit. Omdat jylle kinders van God is en hy jylle lief het, moet jylle sy voorbeeld volg, lewe in liefde soos Christus ons ook lief gehad het, en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het, ja, 'n offer wat vir God aannemelik was, soos dit gelowiges betaam moet daarvan ontug, onsedelikheid, pornografie, in enige vorm of gierigheid onder jylle selfs geen sprake wees nie. Ons land is waar hy is oor gierigheid. Wanneer is genoeg genoeg? Wanneer is genoeg genoeg? Grove of lissinnige of vuil praatjies pas nie by jylle nie, dank aan God pas by jylle. Dit moet jylle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierig aard is, want gierigheid is afgoderij, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Kan nie vlieg nie. Jy knip jou vlerke af. Hoe doen een mens dit? Ek dink jy moet vanmôre verantwoordelikheid vat. Erken. Die eerste tree wat ek in die week moes doen is, ek moet sê, dit is so. Ja, Here. Nie ja, maar nie. Ja, Here. Ja, maar my pa en my ouers en my dit en my omstandighede. Elmoor. Ja, Here. Het jy so. Van die oomblik wanneer jy dit joune maak, dan ontstaan die potensiaal om iets daaraan te doen. If it's somebody else's mistake, it stays away from you. En die gewig bly op jou en jy gaan nie vlieg nie, jy gaan nie vrykom nie, jy gaan daar bly. So, diep in my hart het ek net besef, ek moet die Heilige Gees toelaat, ek moet nie die Heilige Gees bedroef nie, ek moet hom toelaat om vir my te kom sê, this is the stuff what you must do. En weet jylle die tweede ding wat by my opgekom het, die Heere gesê, Elmoor, jy hoef nie al 50 goed wat ek nou vir jou uitwys, dadelik aan te hanteer nie. Kom ons vat hulle een vir een. Hoe eet een mens een olifant op? Kan een mens een olifant opneem? Eet? Natuurlik. Jy eet om stikkie vir stikkie op. So, moet nie probeer in een dag alles weg nie. Vra die Here, Here, wat is die belangrikste ding wat ek moet doen? Simone het so mooi daar gaan praat, sy het net besef, dat's goed wat sy moet laat gaan. Jakkie het gesê, ek moet weer kyk wat die Here vir my gesê het, en ek moet dit in sy lig interpreteer. Ons sussie het gesê, haar seun, haar enigste seun, maar God het vir haar kom wys, hy's in die hemel. En ten spyte van al die trane, kon sy vrykom. Kon sy vrykom. So vat dit stukkie vir stukkie. Laat die Heilige Gees vir jou wys. Die Gees van God gaan jou nie met 'n ton dinamiet gooi nie. Hy gaan sagies vir jou kom sê, kom ons begin hier. Kom ons maak daar reg, vergewe daar, hou op om daar te praat en te kla, bly liever doodstil, jy kla te veel, kyk bietjie na die goeders, en dan gaan merk jy hulle af, want die oomblik wanneer jy eienaarskap vat, dan is het in jou hande,
en dan kan jy dit begin neerskryf. En die wonderlike volgende ding is, boeties en sissies, al val jy, jy val in die hand van die Here onderste bo. Hy gaan jou weer ophelp. Sê Elmore, maar nou nie, is nie die einde van die wêreld nie. Kom, ons probeer weer. En met ter tyd word jy die nuwe mens. Word jy heiliger. Ons gaan nooit volledig heilig wees nie. Maar dan kry jy arensvlerke. En dan kan dinge begin gebeur. Baie keer hou God goed terug, want hy kan het nie nou vir jou gee nie, want as hy dit nou vir jou gee, dan gaan jy dit op die grond laat val en het gaan stik en breek. Hy wag eers, en nou gaan hy gee. Nou kan hy dit gee. Hy het vir Jakkie gesê, ek gaan vir jou deure oopmaak en jy gaan na hoër plekke toe beweeg as ooit tevore. Now he can, my brother. Nou kan hy. Ek wil afsluit, boeties en sissies, en ek wil omring jou met mense wat jou gaan help. Sê vir jou mense om jou, ek fight met hierdie ding. Moet dit nie geheim hou hier diep in jou hart en in duisternis en daar binnen in jou kas gaan sit en dit fluister vir jouself nie. Omring jou met mense, kom hierna toe, omring jou met mense wat jou gaan help en sê vir hulle, ek sukkel met hierdie ding. Ek het op een stadium van my kinders en vrou gesê, jong, hierdie ding, kyk, ek sê vir julle, elke dag, 10, 15 keer is ek voor stok gebring, so was ek op die rooi tapuit, soos in die army. En na een paar weke, toe besef ek, Kirsten, as jy nie op die rooi tapuit wil kom nie, change this. En toe verander ek dit. Maar kry mense om jou. Sê vir mense, getuig daarvan. Was moeilik om vanmorgen hier te kom getuig. Maar die oomblik as jy dit oopmaak, en jy erken dit, en jy praat met ander daaroor, en vra hulle, omring mense om jou, deel dit met jou gesin, vra hulle om jou te help, visualiseer jouself, waar jy soos 'n arend vlieg. And then God comes into play. Die krachtige, krachtige werk van God. En hy kan enig iets regkry. Enig iets. Toe hierdie sussie kom vertel van haar seun, toe staan ek hier langs en sy sê, Here, as ek my seun môre moet begrawe, ek weet nie of ek dit sal kan getuig nie. Ek weet nie of ek sal kan nie. Maar aan haar het God die krag kom gee. En haar al eintlik voorberei, 4 weke gelede, is dit 4 weke terug. En skielik het dit vir haar oopgemaak en kan sy sê, loof my God, al het ek my seun nie meer nie. En sy moes haar kleinkind, 4 jaar oud, te staal ek het op haar geval. Het sy al begrawe. Only God can do that. Net God kan dit doen.